Suid-Afrikaners met aftreefondse het ongeveer 57 miljard rand uit hulle spaargeld onttrek sedert die twee-pot aftreestelsel in September 2024 geïmplementeer is. In Junie was byna 4 miljoen onttrekkings al aangeteken. Edward Kieswetter, die kommissaris van die Suid-Afrikaanse Inkomstediens, wys ook uit dat amper 500 000 mense wat verlede jaar spaargeld onttrek het, dit weer hierdie jaar gedoen het. Hy verwag dat dit so gaan aanhou, want die finansiële spanning gedei. Vanaand op Rondtyd gesels ons oor die voortsleepende lewenskoste krisis. Volgens WeBuyCars het die mark vir tweedehandse motors die afgelope 7 jaar 'n saamgestelde jaarlikse groeikoers van 1,1% getoon, terwyl daar vir nuwe motors 'n afname van 0,8% was. Hier volg nog statistieke. Die gemiddelde koste vir 'n kosmandjie tussen Desember 2019 en Desember 2024 het van R3.199,86 tot R5.383,38 gestyg. Dit is 'n 68% verhoging. Terwyl die algemene inflasie met 28% opgegaan het tussen 2020 en 2025, dui the Competition Commission aan dat die volgende items soos volg gestyg het. Elektrisiteit is 68% hoër. Water is met 50% op. Primêre onderrig het met 37% gestyg, terwyl sekondêre onderrig 42% hoër is. Statistieke Suid-Afrika het gerapporteer dat die koste vir mediese fondse tussen Desember 2019 en Desember 2024 met 43% gestyg het. Volgens Debtbusters het meeste Suid-Afrikaners 53% minder besteedbare inkomste in 2024 as in 2016. Vir die middelklas met 'n maandelikse inkomste tussen R20.000 en R30.000 staan inkomste op 85% van wat dit in 2016 was. Met ander woorde, 15% minder. Divan Botha is vanaand in die ateljee. Hy is die eienaar van The Whippet en Smoke restaurante in Linden en Pretoria onderskeidelik, maar hy is ook my kollega en hy is aanbieder van die program Winslyn. Johan van Tonner is 'n ekonoom en navorser by Momentum. Johan fokus op tendense in gedragsekonomie, makro-ekonomie, en persoonlike finansies. Ek is baie bly om julle te sien. Daar's min dinge wat vir my so interessant is, soos die sielkunde van geld. Natuurlik omdat ek nou nie so goed is met geld nie, en ek altyd maar 'n bietjie meer kan spaar. Maar Johan, kom ons begin net by jou. Daar's 'n paar mites wat gedebunk moet word. As ek sê besteedbare inkomste is af, is ek reg? Vir die land is geheel nee. Besteedbare inkomste vir alle verbruikers het toegeneem. Maar kom ons kyk gou wat dit beteken. Inkomste kom uit verskillende bronne. Dis salarisse, dit is inkomste uit welsyntoelaas van wat deur die staat betaal word. Dis inkomste uit beleggings soos dividende en rente en so meer en so meer. Nou jou salaris is eintlik die grootste komponent van totale inkomste. Nou as ons net na salarisse kyk, alleen en ons vergeet al die ander, dan het dit sedert 2019 tot en met 2024 net met 21% toegeneem. Totale inkomste het met 30% toegeneem, omdat jou inkomste uit beleggings, soos uit rente en dividende en aandele, het met tussen 60 en 80% gestyg. So as jy in die aandelemark belê was, dan het jy baie groter stygings in totale inkomste gekry, maar salarisse het net tred gehou met sekere inflasie-items. Maar as ons nou gaan kyk in totaliteit, inflasie is op met 7,28% oor die 5 jaar, en salarisse, die gewone man in die straat verdien, net met 21. So dis minder as die inflasiekoers. Nou uit daai hoek was daar 'n daling in die koopkrag van die gewone salaristrekker. Nou kyk, as jy praat van beleggings, né?
nie almal belê nie. Ons kyk na verskillende sektore in Suid-Afrika. Die laer inkomste groep, die middelklas, die hoë inkomste groep, die laer inkomste groep betaal nie belasting nie. Ons gaan nou terugkom daarna toe, maar Divan, wie sal jy sê wie hang uit in the Whippet en in Smoke? Ek dink as 'n mens praat oor hoe mense eintlik het mense se verbruikspatrone eintlik verander Kabou. So wat ons sien is mense eet steeds uit. Hulle eet ook net minder uit, maar wat mense meer bewus van is oor die 500 of 600 rand wat hulle gaan spandeer. In die verlede kan jy 2 of 3 keer gaan uit eet, 2 keer is sleg, 1 keer is baie goed. Nou sê verbruikers goed, ek het net 500 rand en ek gaan dit eet by 'n besigheid of 'n restaurant wat verseker 'n goeie diens of produk gaan lewer. So verbruikers is net baie meer picky en ek en Johan praat altyd daaroor, dit gaan nou oor kompetisie. Omdat die pastei nie groter word vir entrepreneurs nie, word die kompetisie baie meer intens. So daar's nie vir my meer kliënte nie, maar ons eintlik veg almal vir dieselfde kliënt wat ook eintlik dalk reg is. Maar jou kliëntebasis het gegroei. Ons het gegroei, maar ek dink dit gaan mense altyd kapitalisme is eintlik 'n vark want hy beloon uitnemendheid, maar hy straf mediocrity. Ek dink is goed. Dit is baie goed. So ek dink besighede wat nie goed besigheid doen nie, maar wat ook nie hulle kliëntemark verstaan nie, daai ouens sukkel ongelooflik op die ou. Maar jou munisipale rekeninge kelder jou. Dit is eintlik die grootste probleem. Dis wat entrepreneurs doodmaak en dan noem dit geadministreerde koste. Dis wat munisipale tariewe, elektrisiteit, water verbruik. Ek dink as ons na Smoke kyk in Pretoria in die laaste 6 maande in plaas van R14.000 'n maand betaal ek nou R22.000 'n maand. Dis R8.000 meer, R8.000 om oor 12 maande, dis oor die R100.000 wat ek meer betaal, of R96.000. Wat ek as 'n entrepreneur eintlik sou wou doen is om te sê, goed, kom ek gebruik al R96.000 om my besigheid te groei, meer mense aan te stel, nou gee ek dit eintlik net terug aan die staat. Ja, Johan, die man op straat, hy kan nie sy munisipale rekeninge bekostig nie. Ja, ook tussen 2019 en 2024 die hele munisipale rekening of munisipale inflasie in totaal het met 50% toegeneem. So dit is deesdae met rentekoerse wat gedaal het, is dit moontlik vir jou om dalk 'n eiendom te koop, 'n woonstel of 'n huis of wat ook al. Na 'n paar maande sien jy ek kan nie meer die munisipale rekening bekostig nie as gevolg van die skerp stygings en dit is wat ons gesien het wat gebeur het die afgelope 5 jaar. Mense bekostig 'n plek, maar kan dan nie meer die munisipale rekening bekostig nie, wat dan nou meebring dat opwaartse mobiliteit vir huishoudings is beperk deur die groot stygings in jou munisipale rekenings. En dan praat ons van water, elektrisiteit, eiendomsbelasting. Ek meen as gereeld klagtes oor munisipaliteite wat eiendomsbelasting of die waarde van eiendomme verhoog om inkomste te kry. Maar deurdat hulle dit doen, verklein hulle mark vir die toekoms, omdat minder en minder huishoudings se kan bekostig en jy het nou net gepraat van besighede en dit maak dat ander pryse weer styg as gevolg daarvan. En dis waarom die Reserwebank so hard is op inflasie en gesê het hulle wil geadministreerde pryse afkry, want dis een van die dinge wat maak dat dit bitter moeilik is vir die inflasiekoers om volhoubaar af te kom. Sure. Nou ja, hoeveel geld het 'n mens per maand nodig om 'n behoorlike lewe te kan leef? Dit hang natuurlik af van wat jy sien as 'n behoorlike lewe. Daar is onlangs baie gepraat oor die informele sektor en hoe innoverend mense is. Wel, nood leer bid. En kort voorlank sien ek karwasserye en talle ander besighede onder bome. Maar waar is die middelklas? Die formele sektor wat belasting betaal met 'n karige salaris, die mense wat hulle kinders in die naaste skool sit en karre op skuld koop. Na die breek hoor ons van mense wat 'n eerlike dag se werk insit en waarop hulle onlangs moes sny.